Yara ba ga furkan asomara hani mana fani yara di frowa fani yara ba kai bai has ga furkan en daar die onfeilbare naam van ons skone Jesus. Ek ag het vanmiddag vir my 'n wonderlike voorreg om in die teenwoordigheid van die Here te wees. Halleluja, prys die naam van die Here. Ek dank prys die naam van die Here toe die Israeliete so deurtrek en toe daar geen weg is nie. Luister, toe gebruik die Here vir Moses. En hy sê, luister, vat hierdie staf. En dan doen jy net hierdie dank. Nou, ek wil vir iemand bemoedig. As jou omstandighede lyk soos dit lyk, jy het nie baie nodig nie. Jy het nie veel gebed nodig nie. Jy het nie nodig om te skreeu nie. Spreek net 'n woord. Halleluja. Ek gaan 'n koortjie doen die waar is. Want ek gewaar die jong mense is nog nie so lekker op die baan nie. So ek gaan 'n koortjie doen. Prys die naam van die Here.